Goeiedag almal. Luister bietjie na hierdie gedeelte uit Josua 18 vers 3. Toe sê Josua aan die kinders van Israel: "Hoe lank gaan julle nog wag voordat julle die land in besit gaan neem wat die Here, die God van julle vaders, aan julle gegee het?" Nou hierdie vraag, hoe lank, spook elke dag by elke donker hoek in ons lewens. Hoe lank voordat ons verandering sal sien? Hoe lank voordat ons uiteindelik genesing sal verkry? Hoe lank voordat die Here sal voorsien? En dan, hoe lank moet ek nog aanhou bid? Hoe lank nog, Here? Hoe lank? Kom ons wees nou maar eerlik met mekaar. Indien jy jouself bevind op 'n plek waar jy al lank wag vir iets om te gebeur, is die voorhand liggende vraag soms: hoekom? Hoe lank nog? Maar weet jy wat, as kinders van die Here moet ons altyd in gedagte hou: eienaarskap is nie besitname nie. Ons moet onthou dat ons deur Jesus Christus eienaars is van elke belofte wat die Here God aan ons gemaak het. Want ons lees in Hebreërs 10 vers 23: ons kan onwrikbaar, sonder om te twyfel, onwankelbaar vashou aan al die beloftes wat God aan ons gemaak het. Ons kan ons hoop daarop vestig, want hy is getrou. Maar nou, dieselfde vraag wat Josua aan die kinders van Israel gevra het: hoe lank gaan julle nog wag voordat julle die land in besit gaan neem wat die Here, die God van Israel, aan jou gegee het? Nou hierdie uitdrukking, hoe lank gaan julle nog wag, is die Hebreëse woord rafa, wat dui op iemand wat te lui is, iemand wat te bang is of traag is om iets sy eie te maak. Dit dui op iemand wie se arms en hande slap hang langs sy sye. Josua 18 vers 3, in besit gaan neem. Nou hierdie woord in besit neem is die Hebreëse woord yaresh, wat in kort beteken staan op, rol jou moue op en vat dit wat aan jou behoort. En onthou, eienaarskap is nie om iets in besit te neem nie. Josua 1 vers 9, onthou wat ek jou beveel het, wees sterk en vol moed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan. En Josua se reaksie hierop was in vers 10 en 11. Josua sê toe aan die amptenare van die volk: gaan deur die hele laar en sê vir die hele volk, kry vir julle padkos reg, want oor 3 dae trek ons deur die Jordaan om die land in besit te gaan neem, daardie land wat die Here julle God aan julle gegee het. En kyk 'n bietjie wat sê die Here vir Josua, maar ook vir ons, elkeen vandag daar in Josua 1 vers 5. Niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe nie. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Wat moet ons doen? Ja, ons is eienaars van elke belofte wat in die woord van God is, maar ons moet dit in besit gaan neem. Gaan skryf neer wat jy in besit moet neem, jou besigheid, jou werk, jou gesondheid, jou finansies, ag jou hele lewe. En beplan hoe jy dit in besit gaan neem. Want dan sê die Here, ek sal jou nie begewe en ek sal jou nie verlaat nie, en niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe nie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.